Dit laat my wegdraai van die wêreld, dit laat my nederig voor U daal. Daar's 'n vuur hier binne my en dit brand, ja, dit brand my. Goeiedag geliefde op hierdie tweede dag van Pinkster, dis Dinsdag. En ons gesels oor gevaarlike kombinasies en ons staan vandag stil by Johannes 3 en ons lees vers 5 tot vers 8. Dit is nou Nikodemus wat in die nag met Jesus kom gesels en hy vra vir hom oor hoe 'n mens dan nou 'n gelowige is, hoe 'n mens Christus volg. Jesus het hom geantwoord: "Dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens. En wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir jou gesê het, jy moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is." Ons weet dat nog 'n dodelike kombinasie of 'n baie gevaarlike kombinasie is wind en water. Partykeer staan jy ver van die see af en as daai wind so aangewaai kom en hy druk daai brander so, hulle het lankal gebreek en jy's ver van die water af, maar jy voel nog steeds die sproei in jou gesig. Ons almal weet hoe gebeur 'n tsunami en as daar nog 'n wind agter dit is, hoe absoluut verwoestend dit is. En nou kom sê Jesus, maar die wat in die koninkryk van die hemel wil ingaan, moet weergebore word. Hoe? Uit water en uit gees. Met ander woorde, uit reiniging deur Christus en uit die Heilige Gees. Dit beteken 'n totaal nuwe begin. Want jy sien, as dit met jou gebeur, dan raak daar 'n ander klomp terme van toepassing op jou lewe. Jy word nie meer 'n sondaar genoem, jy identifiseer jouself nie meer as 'n sondaar nie. Die woord identifiseer jou dan as kind van God, as vrygespreek, as vergewe, as verlostes. Allerhande sulke wonderlike tipes woorde wat die nuwe lewe in Christus beskryf. Paulus jubel en juig daaroor. Hy sê as jy in Christus is, so is jy 'n nuwe mens. Die oude is verby, die nuwe het gekom. So hoekom sê ek dit is 'n gevaarlike kombinasie wind en water? Want jy sien, as jy uit hierdie wind en water weergebore word, daai nuwe mens wat jy is dodelik vir skuldgevoel, want daardie nuwe mens leef nie meer met skuldgevoel saam nie. Want in jou diepste wese weet jy dat jy vrygespreek is. In jou diepste wese weet jy dat jy dood is vir godsdienstige wette en dooie reëls. So ja, dis dodelik vir 'n fitlose godsdiens. Dis dodelik vir 'n selfbeeld wat jouself heeltyd afkraak en maak asof jy nie in 'n goeie verhouding met God is nie. Dis dodelik vir 'n ag, ek is so jammer ek lewe tipe ingesteldheid. En wat my die blyste maak van dit alles, dit is dodelik vir 'n skuldgevoel. Want as jy een keer so weergebore is, dan weet jy, Romeine 5 vers 1 en Romeine 8 vers 1 is waar. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So ja, dis 'n gevaarlike kombinasie. En mag jy so hierdie gevaarlike kombinasie ervaar van wind en water, sodat jy as vrygespreekte nuwe mens met vreugde en met dankbaarheid voor God kan lewe. Mag daardie vuur in jou brand. Shalom. Ja, ek vra net vir u leiding uit genade.